Is het interessant hoe een boodschap opbouw en hij bouw op en hij bouw op. Ek het bietjie tyd in die gemeente waar dominee Johan vir my genoeg tyd gee om voor te berei, as 'n mens ouer raak, moet jy baie meer dink. En dan breek die oomblik aan. En dan met hierdie onderwerp vanmôre wil ek so graag hê, as ek mag, die woorde van ons Here Jesus gebruik, om te vra, kan hierdie beker maar by my verbygaan? Want dis nie 'n maklike onderwerp nie. Dis so asof 35, 40 jaar se pyn en se swaar kry en se emosie jou kom vang. As jy moet praat oor ondervinding wat gelaai is met pyn en smart en seer kry. En dan so vir 'n oomblik voel ek, miskien so as ek mag sê, in die grootheid van God wat hier teenwoordig is, miskien so vir 'n oomblik voel ek net vir 'n oomblik die pyn van God, as hy huil vir sy kinders. So ek wil dit nou net oorkry, dit nou kan aangaan. Mag die Here vir ons seën, mag ons sy teenwoordigheid ervaar, mag die Here vir jou seën wat vanmôre saam kan deel in hierdie pyn. Hier is mense in ons midde wat baie swaar kry, hier is man en vrou vanmôre waarvan ek baie seker is wat stoei op hierdie oomblik met egskeiding in hulle lewe nou, hulle stoei met hulle verhoudings, hulle stoei met uitdagings, en ons het nie altyd antwoorde nie. En mense kom kuier vir my, dan wil hulle, ek moet die antwoorde gee, ek het nie die antwoorde. Mag die Here vir julle seën, mag die Here vir u seën, as u kinders is vanmôre hier, wat gebuk gaan onder die egskeiding van ouers, waar hulle van een ouer na die volgende moet gaan. Mag die Here vir julle kom seën en daai angs en spanning by julle wegneem en julle hartjies kom beskerm om te sê dis nie hoe dit is nie. Kom leer jy onder die kinders van die Here in die kerk om leer hoe dit eintlik maar is. Mag die Here ons kinders seën, mag die Here 'n pa seën wat probeer pa wees in 'n huis waar hy nooit geleer het van wat het is om 'n pa te wees nie, want hy het in 'n enkel ouer huis groot geword. Niemand het hom geleer om 'n pa te wees nie. Nou moet hy probeer 'n pa wees in sy eie huis, en oral waar hy vat en doen, maak hy baie foute. Miskien is hier ook vroue vanoggend wat in 'n huis staan, wat haar krag by haar pa moes gaan kry, maar die pa is nie daar nie, hy is weg, hy het lank al weggeloop. En nou moet sy haar kinders kom leer, wat sy by haar pa geleer het, en die ma's loop ook maar rond. Maar mag julle vanmôre vrede kry in hierdie baie donker onderwerp. Mag die Here vir ons kom seën en ons sy teenwoordigheid ervaar en ons vandag 'n mandaat neem en sê ons neem standpunt in teen egbreek. Wil jy nie saam met my staan vanmôre daaroor? Ons neem 'n standpunt in en sê dit gaan nie gebeur nie. En ons gevra dat die Here vir ons kom seën. Daar's my hele preek nou eintlik. Ons is besig met 'n reeks oor die 10 gebooie, waarvan onder andere die egbreek deel daarvan is, nommer 7, wenk nommer 7, en ons baseer dit op 'n uitdaging in Deuteronomium 30 vers 19, ek roep vandag die hemel en die aarde tot getuie teen julle, dat ek die lewe en die dood aan jou voorgehou het, die seën en die straf, en dan die kosbare uitnodiging en liefde, kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. So wonderlik is die Here se hart met ons kom deel in Deuteronomium 5 vers 6 tot 21. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag die naam van die Here nie misbruik nie. Jy mag die Here, die een wat sy naam misbruik, sal nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder, soos die Here God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe, sy belofte, en jy 'n lang lewe hê, en dat jy goed sal gaan in die land wat die Here jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. So 'n paar gedeeltes uit daai teks.
Mag die Here hierdie woord seën dat dit spesiaal baie spesiaal geseën en heilig sal wees in ons midde. Die Here Jesus Christus verklare vervulling van hierdie wet in die woorde van Christus is in Matteus 5 vers 27. Julle het gehoor, julle mag nie egbreek nie, pleeg nie. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg. Hy kom vervul hierdie wet en met die Heilige Gees wat 'n getuienis in ons hart is en 'n verhouding wat ons met God is wat op 'n ander vlak is as wat die Jode in die Ou Testament gehad het, 'n baie naby verhouding kom sê hy, oppas, want as jy reeds in jou hart oorweeg het, het jy egbreek gepleeg. Iemand sê nou van die voorportaal en ek sê hom so daarmee saam dat egbreek pleeg nie noodwendig plaas die oomblik as jy dit doen nie. Maar egbreek begin lankal in 'n verhouding wat jy verwaarloos. Wanneer 'n man sy vrou beledig, is hy besig met egbreek. Wanneer 'n man nie meer respek vir sy vrou het nie, begin die egbreek. Wanneer 'n vrou nie meer haar man sien as die held in haar lewe en hom nie meer wil eer nie, dan begin dit reeds. En daarom moet ons waaksaam wees in ons verhoudings. Dis die mees komplekse ervaring in enige mens se lewe se verhouding met ander mense. Jy begin ons kleintyd begin jy ons al maatjies maak al en jy ken hoe dit werk. Dan moet werk ingesit word. Die dag wanneer ek trou en wat ek 'n vrou in my lewe inneem, dan beteken dit net alles is nou reg nie. Daarom vra ek dat jy saam met my vanmôre dan net vir 'n oomblik bietjie sal stil staan by hierdie onderwerp wat ek so hoop ek nie oor hoef te praat nie, maar ek gaan nou vanmôre daarop praat. So. Chris Jennis is 13 jaar oud in 1969. Jy loop net uit te werk hoe oud ek is. Al 1969 is ek 13 jaar oud, bly op Doringbaai, my pa is daar 'n elektroniese man, hy moet radio's regmaak op die boot, hy moet sorg dat die radio's werk. Daai tyd was dit 'n baie slim ou gewees daar op Doringbaai, want die ander natuurlik nie, nou daar praat nie. En ek is 'n jong seun en my pa sê hy moet die fabrieksbestuurder in Lammersbaai se radio gaan regmaak. Ryk saam, sê pa, ek ry saam met jou, ryk saam met hom. En toe so voor die huis stop, nou weet, dis min dat jy nog kry dat daar so stoep voor op 'n huis is, nê, met 'n deur wat jy uitkom, nou sien dit in die gedagtes, hierdie stoep. En die bestuurder kom uit en my pa stap na hom te groet en die volgende oomblik verskyn daar 'n visioen. Van die mooiste iets wat ek nog ooit in my lewe gesien het. Sy pragtige dogter. En hierdie 13-jarige jong man kry gedagtes wat maak dat ouers hulle kinders wegsluit, hulle dogters wegsluit, onheilige gedagtes oor hierdie pragtige visioen. Was ek baie bly geweest om my pa sê hy moet die volgende Saterdag weer terugkom en ek kan mos nou gaan kuier. Sien in die geestes oog nou, die baie jong mense sal dit nou nie verstaan wat en of jy daai wat in my jare nou is, nê? Nee? Kort safari pak broekie. Safari pakkie aan. Onthou julle brilkrem, netjies gekam. En ek het my silwer kammetjie gevat en hom hier in my kous gesit. En ek het my vellies aan. En ek ryk so lekker. Ek het ten minste nou meer as een keer 'n week daan gestort. Ek het nou spesiaal gestort die Vrydag aand. En nou is ons op pad na Lucy toe. Haar naam was Luzel. Hier is ook 'n Luzel kan sê. Kyk, maar ek kon dit nie spel nie. Toe moet dit sommer Lucy. Nou dat ek vertel vir die eerste keer in my lewe ervaar dit die kompleksiteit van 'n verhouding. Toe ek met vonkeling in my oog uitklim met die kar uit. En nou lyk ek net, maak nog netjies. En ek kyk so op. Toe sien ek, maar daar staan hulle ook hier langs haar. En nou hoor ek, dis hulle is 'n item. Ek weet nou nie of Goose reg is nie, maar dis sy Goose daar. Vriende, my hart het in 1000 stukkies geval en vir die eerste keer het ek 'n pyn beleef wat ek van niemand. My pa het ek sien hier is moeilikheid, want het ek nie my hulp gegeen, ons my kar gaan sit. Maar my hart het gebreek.
En weet jy wat was die ergste van alles? Sy het nie eens daarvan geweet. Sy het nie eens geweet ek voel so oor haar nie. Maar daar het ek vir die eerste keer die pyn gevoel van 'n verhouding. Ag, 2 dae later was aan Madeleine gewees wat my aandag getrek het. Dit was alles vir my. En ons van aan. Dis die verhouding as 'n jong seun. Maar terwyl ons bewus is en ons erken voor die Here, dis eintlik baie seer en is 'n pynlike ervaring. Is daar 'n baie spesiale ervaring rondom die gedagte van egbreek. God meld dit 'n paar keer in die skrif en hy waarsku vir ons. En ek wil tog vir julle vra, broers en susters, die van julle wat sê julle is okay. Ek is so dankbaar daaroor dat hier vanmôre mense sit wat werklik kan sê ek is lief vir my maatjie. Ek is lief vir my man. Ek is baie lief vir my vrou, ek is lief vir my kinders en jy sien dit mos, jy sien ons aan hulle oë. Jy sien mos hulle stap mos, jy sien mos hulle lyk. Dan kan jy mos sien mense is gelukkig. Ek dank die Here vir so spesiale verhoudings wat ons in ons midde het. En mag die Here vir julle verder sien, maar wees net versigtig. Onthou, dis altyd 'n uitdaging, dis 'n stryd, ons moet ons huwelike oppas. Daarom wil ek vra as julle vanmôre hier sit. Ek hoop nie is 'n probleem nie. Want ek kan onthou toe ek daar aan my verhoondies hand vashou daar in die kerk, het skompa gesê jy hou nie aan in die kerk vas nie. Maar vat jou maatjie se hand vanmôre in jou gedagtes as hy nie hier is nie. Vat net julle hande en kom ons bevestig dit vanmôre die voorreg om gelukkig te wees want dit is nie altyd so nie. Ons lewende generasie waardeur ons al meer 'n gebrek het aan ouers wat 'n leiding aan hulle kinders deurgee van wat dit is om gelukkig getroud te wees. Ons is baie keer onbeskof teenoor mekaar voor die kinders. Moet dit tog nie doen. Ek het dit beleef in my lewe en dit is 'n geweldige pyn vir kinders. Om te sien as ouers nie met mekaar oor die weg kom nie. Beskerm jou kinders. Daar's mamas en papas wat ek nou-nou vir julle genoem het wat nooit leiding gehad het hoe om kinders groot te maak en hoe hulle te lei om gelukkig te wees nie. En daarom wil ek dan vanmôre as ons so stil raak voor die aangesig van die Here, wil ek net vra, kom ons neem 'n standpunt in teen egskeiding. Ons neem 'n standpunt in daarteen. En weet jy wat breek my hart as ek daaraan dink? Ek dink ek het nie bewys nie, ek dink net daaraan dat in die law of averages, gemiddeldes, waaraan ons sit met 'n 50% egskeidingssyfer, nie net in ons land nie, maar ook erger in die wêreld ook, is daar ook die kanse vanmôre dat hier 'n man sit wat klaar besluit het hy gaan vir sy vrou skei. In die kerk. Dis 'n vrou wie se hart lankal nie by haar man is nie. Haar kop is by 'n ander man. Daar's miskien iemand wat reeds vir die prokureur gesê het, ryk daai dagvaardiging uit. Dit moet net môre afgelewer word. Ek vertrou so dat die Here vandag jou hart se verander. En dat ons dit sal beleef saam met julle hoe daai verhouding weer verenig sal word. Los dit. Los dit. Dis nie die moeite werd nie. Egskeiding los nie die probleme op nie. Dit vererger net. Ek hoef nie eens aan die Bybel toe te gaan daarvoor nie. Dit breek en vernietig. God praat dis nou oor, hy praat van dis geweld. As daar net een wens vandag in my hart is, as jy vanmôre hier ingekom het en jy luister op die na hierdie video, weet jy waar jy sit nie, of in 'n sitkamer sit of waar jy is nie, as daar iets in jou kop is, ek wil my maatjie los, ek is moeg, ek is klaar. Mag die Here vandag deur sy gees jou kom oortuig, nie deur my nie, mag hy jou kom oortuig, los dit. Los dit. Dis verkeerd. Ek hoef dit nie vir julle te sê nie, julle weet dit is verkeerd. Los dit. Ek het nou hier stoel op die verhoog. Daar's baie vrouens en mans wat hierdie stoel ken. Hulle kom kuier vir my. Wanneer het hierdie stoel gekies? Het wou gesê, maar ek wil nie bank hê soos 'n sielkundige nie. Ek wil 'n lekker stoel hê waar wat die dames sal geniet, want ek weet die dames as nie sy mans het ook geniet. Julle kan kan voel op hy's sag, hy's baie sag. Het vrouwe al op hierdie stoele kom sit dan vibreer dit soos wat hulle gespanne is. Met trane, daar's tissues ook. Dan kom sit hulle hier en dan na tyd dan begin hulle so bedaar. Hierdie stoel vanmôre is die verteenwoordiging van baie trane, baie seerkry.
baie moeilikheid. En ek nooi geestelik vir jou kom sit vanmorgen in die stoel. Ek wil met jou praat. Ek wil bietjie met jou praat oor die Bybel. En mag ons vanmorgen ervaar hoe die Here ook hierdie stoel as 'n verteenwoordiging van God se pyn ook vanmorgen in ons midde sit, soos die kruis van die Here Jesus Christus praat oor die pyn van God, sy seun wat hy vir ons gegee het. Is hierdie stoel die verteenwoordiging van die pyn, 35, 40 jaar se pyn wat ek kom deel met julle. En mag julle die teenwoordigheid van die Here ervaar. Mag hierdie stoel wat ons noem heilige grond is waarop ons staan, waar ons sê Here, wat wil U vandag vir ons sê vir jou werklikheid word? So geniet hierdie stoel, kom sit in hierdie stoel geestelik nou, maar nie almal kom net geestelik om sit nie. Skop jou skoene uit, want ek wil praat oor die genade van die Here. Terwyl julle geestelik op daai stoel sit en julle hart ondersoek, en ek miskien vandag se dinge vir alreeds vir julle gesê het wat julle moedeloos maak, ongemaklik dat voel, kom ons luister na die woord van die Here. Maleagi 2 vers 13 tot 16. Wat hier gebeur het is, die Jode het terwyl hulle nou teruggekom het van die ballingskap, het hulle gewoond geraak aan die heidense meisies, en hulle verruil nou hulle Joodse vroue in vir die Kanaanitiese meisies. En God sien dit, en het breek sy hart rondom die heiligheid van die huwelik, soos wat hy dit ingestel het. Daar is iets wat julle doen. Hy sê, julle huil en kerm en sug by die altaar van die Here, omdat hy nie meer julle offers aanneem nie. God hoor ons nie meer nie. Ek het nie meer 'n verhouding met God nie. En julle vra, waarom nie? Dis omdat die Here weet wat gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van jou let wel jeug af getroud is. Ek plant sulke gedagte, van jou jeug af is jy getroud met hierdie vrou. Jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, die vrou met jy plegtig trou beloof het. Dink aan haar verbond. Die Here die man en die vrou een gemaak, let op daai woord een gemaak. Hy plant sulke gedagtes, een liggaam, een gees. Dan sê hy, en waarom een? Omdat hy wil hê dat daar nageslag moet wees wat hom eer. Onthou jy daai dag? Hy sê, ons is een, ons is saam. Ons is 'n nommer. Beheers, julle moenie ontrou wees aan die vrou, let wel weer van jou wat jy van jou jeug af getroud is nie. Luister na die pyn van God as hy sê, die Here, die God van Israel, hy verklaar homself en hy sê, ek haat egskeiding. God sê dit. Nie die mense of die kerk nie, God sê dit. Egskeiding is niks anders as geweld nie, sê die Here, die Almagtige. Beheers julle, en gebruik jy weer wat hy sê, moenie ontrou wees nie. Let na die woorde van ontrou, vrou van my jeug, die verbond wat jy sluit, wat ek trou beloof het, mag die Here vir ons kom seën, dat ons, terwyl ons uitreik na mekaar, sê Here, kom help vir ons, dat hierdie waar sou wees in ons lewens. En ek gaan nou nie vanmôre met julle oor teologiese interpretasies van egskeiding, is dit reg of verkeerd. Daar is ons nou baie gevalle. Nergens lees ek dat 'n vrou moet verdraagsaam wees teenoor 'n man wat haar aanrand nie. Ek sal graag met die man wat sy vrou aanrand vanmôre net wil gesels as hy sê stop jou nonsens man. God gee jou geen reg om jou hand teen jou vrou te lig. Broeders, ons wat die hoof van ons huise moet wees, nê. God gee vir jou geen reg om jou vrou te vloek nie. Om haar te beledig nie, om haar sleg te sê nie, om haar seer te maak nie, nêrens skryf dit in die Bybel nie. Die Bybel sê dis geweld. Stop daarmee. Ek weet nou nie waar jy van vroue af nie. Vroue is ook maar skuldig, nê? Mense kyk na die vrou, hulle lyk pragtig. Maar 'n vrou wat nie gelukkig in haarself is nie, wat nie 'n verhouding met God het nie, nooit liefde geken het nie, wat swaar kry, sukkel om in 'n verhouding met 'n man aan te pas. En daar's baie uitdagings wat daarmee saamgaan. So, ek wil net graag vanmôre in die mandaat wat ek het van God, wil ek graag veg, ten minste een ek gaan veg vir jou huwelik vanmôre. Ek veg daarvoor. En asseblief moet dit nie doen voor jy in my stoel kom sit het nie. Kom dan my kantoor toe, maak 'n afspraak want ek kom praat met my. Ek sal graag saam met jou ek het 'n mandaat om te veg vir jou huwelik as jy nie daai mandaat, ek het die mandaat. Want die 7de gebod sê jy mag nie egbreek pleeg nie. En ek wil graag kyk hoe help die Here ons om dit te stop. Môre wil ek dit stop. Nou gaan ek vir julle die wenke gee. In die eerste plek
moet ons verstaan dat God treur wanneer ons praat oor egbreek en egbreek toepas. God huil daaroor. Die bietjie emosie wat ek het is niks in vergelyking met God se hart aangaan. Die trane van God aan daai stoel as hy treur oor sy mense. Vers 13 sê daar's nog iets wat julle doen. Julle huil en kerm en sug by die altaar van die Here omdat hy julle nie meer julle offers aanneem nie. En ek glo dit moes God bitter seer gemaak het om daai stelling te maak en sê ek luister. Hy het ons volmaak lief, hy sê ek luister nie. Ek luister nie. Hulle oes dit misluk. Dinge loop skeef in Israel. Hulle kom pleit by die Here, Here help vir ons, maar niks gebeur nie. Die oeste bly misluk, alles brand af. Alles word vernietig en hulle verstaan dit nie. Om God se grootheid te ervaar, die Here, die God van Israel, lees ons in Deuteronomium 6 vers 4, dis die Shema. Hoor Israel, die Here ons God is 'n enige Here, is een. Is 'n enige Here, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en al jou krag. Dit is die fynskrif in die huwelik. Wanneer ons mekaar vat, dan sê ons al by mekaar wees, is die fynskrif. Jy moet God eer. Die God van Israel, die God van die kinders van die Here. En ons moet hom lief hê met ons hele hart en ons hele siel en al ons krag. En as ons so daarmee besig is om God lief te hê, dan is wat ek hier beleef op aarde waar ek nie liefde kry nie, niks nie. Want ek fokus op God. Hy is my fokus. En dan breek hierdie mense die verbond. Hulle breek God se hart. Want wat het gebeur? In Genesis 3 vers 12 lees ons, nadat God hom uitdaag, wat het jy nou aangevang? Toe sê die mense, luister na hierdie woord, die vrou wat jy my gegee het, om my bystaan, sy het my van die boom se vrugte gegee en ek het geëet. Na eerste sinnetjie, twee verwerpings van 'n God wat een is. Ons moet saam met hom wees. Een, sê hy, ek wil nie meer hierdie vrou hê nie. Ek wil nie meer die verantwoordelikheid vir haar aanvaar nie. Dis haar skuld. Ek gaan haar nie beskerm nie. Sy is op haar eie. Sy moet eindelik uit. Here, ek wil niks meer. Pas vir sy in vervoering oor hierdie mens. Toe sy verskyn, sê my naam het jou, jy kom uit my, ek is lief vir jou. Die Here sê, hy gaan haar aankleef, hy kleef haar aan. Hierdie, in daai oomblik sê hy, stel nie belang nie. Mens verstaan dit nie. Jy verstaan nie hoe hy nou God ook sommer die skuld gee. Nee, Here, dis die vrou wat u vir my gegee het. Dis u skuld. En wat gebeur? Breek tussen God en die mens. Alles loop skeef in daardie oomblik as jy vir God sê, ek wil selfs vir u ook nie heen. En dan tref die smart die mens. Hy word uit die tuin uitgelei. En dan word 'n engel geplaas voor die ingang. En luister mooi na hierdie woorde, want mens, jy pas nie meer in die paradys. In die paradys is 'n harmonie tussen God en die mens. En in die paradys is 'n harmonie tussen man en vrou. En nou het die dinge gaan aanvang, en nou pas jy nie meer in hierdie plan wat God vir jou gehad het, om een te wees. Ek wil nou sê dat God sy hart gekry. Hulle het skielik nou seker vies, ek weet nie hoe hulle gereageer nie. Maar God se hart moes gebreek het, toe hy vir hulle sê, nee. En skielik het ons 'n voorhangsel in die tempel. Ons kan nie meer in die allerheiligste ingaan nie. Want ons pas nie meer nie. Ons het gekies, ons het besluit. En elke keer wanneer die mense met my kom praat, en ons praat van hierdie rebellie tussen 'n man en 'n vrou en hierdie geveg, elke keer as mense met my kom praat, en ek raak so lief vir mense so langs mekaar nog sit nie, beleef ek, hulle wil nie connect nie, hulle wil nie met mekaar praat nie, hulle stel nie belang in die voorstelle wat ek maak nie, die een luister nie wat die ander se wens is nie, en terwyl hy besig is om sy wens uit te spel, dan gaan sy nou weer hier aan, en net soos ek nou hier keer, dan gaan sy nou weer daar, en hier gaat hy nou, jy keer hulle soos Jack Russell achter 'n kat of iets aan, jy kan nie gestop nie man,
Staan net stil vir 'n oomblik en luister wat ek sê. Geen koneksie nie, Here, ek wil nie meer die vrou hê nie. En die vrou neem ook nie verantwoordelik sy gee die skop aan die slang en die versoeker. Want God is een. En daarom wanneer hy in Genesis kom en hy sê kom laat ons mense maak, praat hy uit sy eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees. En hy sê wanneer die man by die vrou kom en hulle kleef mekaar of hy kleef haar aan sê hulle sal een wees en die versoeker het dit gehoor. En daarom taak hy ons. Malachi 2 vers 5 en die Here het die man vrou een gemaak, een liggaam en een gees. Hy voorsien dat ons nie alleen hoef te wees nie. Toe ek en Dominee Janie oor praat en sê ons hoe wonderlik is dit dat die Here sê as hy die lig maak en hy skei die water in die grond en hy maak die plante en die diere oral sê dis goed, dis goed. Die Here is opgewys hy het sê dis goed en toe die man en die vrou maak sê dis baie goed. Maar daar's net een keer wat hy gesê dis nie goed nie. Toe hy sien die man is alleen. Hy kry nêrens iemand aan te koppel nie. En skielik pas die man nie, want die beeld van God is dan nou in die mens. Daar's mos 'n kollektief waar hy, die man moet ook aan sê ons, maar hy kan dit nie sê nie want hy het nie 'n maat nie. En God maak vir hom 'n maat wat by hom pas, sodat hulle een kan wees. Daarom sê die skrif in Maleagi, herhaal dit weer, hy sê sodat hulle een kan wees. Hierdie eenheid is 'n verering van God. En die oomblik as ons karring in hierdie eenheid is dit 'n disrespek vir God, wat ons juist so gemaak het, want ek het 'n geestelike gene binne my, ek verlang na iemand in my lewe. En God gee vir my iemand, ek is so bly. En as dit breek, wat doen jy? Jy gaan soek vriende, ons maak 'n groepie, ons wil vriende, iewers wil iemand konnekteer, daar's niemand selfs aanlyn wat alleen wil wees, niemand nie. Jy sal vergaan as jy alleen is. Daarom gaan soek en koppel en dan die wonderlike ervaring is die huweliksverhouding waar die Here vir ons iemand gee. Nou kom die mens en hy breek dit. Hy verwerp sy vrou, hy verwerp God, daar kom 'n scheiding tussen God en die mens, nou is die mens in gevaar, want hy is alleen en dan gebruik daar 'n verskriklike woord wat jy nie in die Bybel kry nie, maar as 'n vloekwoord, is my ex. Ons gebruik hier was my ex. Vrou sê, dis my ex, het nou weer dit gedoen. Die man sê, my ex, het dit nou. Allemaal weet weer, daar is een ex. Die familie weet, daar is een ex. Dis is een vloekwoord. Om te sê, iemand sê ex communikeer. Hy is weg. Wil niks meer daar te doen heen. En God sê, dit kan nie wees nie. Dit mag nie wees nie. Dan sê die man trots daar by die braaivleis vir die wie praat van sy ex. Hoe voel God daaroor? As jy iemand anders, 'n ander mens, jou ex noem. Die mens verbreek hierdie eenheid en hy breek alles af. En ek wil net graag net een voorbeeld uit die skrif en ek nou verskoning vra. Dis nou maar, mens gebruik nou maar David maar as 'n voorbeeld, maar David, hy kry altyd pak slaan, nee, want ek is so naby nou David. Ek en David, ons is so. Ek weet, ek is net so, ek is maar, ek, ja, los dit nou maar eers. Rudy sê met myself nie wat, neer nie, nee. Die gevolge van hierdie breek is die hemel het stil geword. Die hemel het stil geword. God sê hier, ek aanvaar nie meer julle offers nie. Bani, wat daar agter sit, het van my opgelees, ek het nie tyd gehad om op te lees, hy praat van 12 maande waar die hemel stil was vir Dawid. Onthou, hoe lief het God vir Dawid vir God gehad? Hy dig, hy sing, hy is so dankbaar, hy dans voor die, hy is so opgewonde oor die Here, maar vir 12 maande is die hemel stil. Hulle is uit die tuin uit weggelei, uit die paradys, is die hemel stil, God hoor nie meer. Dis die gevolge van die breek van hierdie eenheid. En skielik is Dawid skuldig aan al 6 die gebooie wat gaan oor die mens. Al 6. Egskeiding staan in die middel daarvan. In hierdie egskeiding is daar definitief oneer. Ek eer my vader en moeder, daar's nie eer nie. Wat se eer is daarin? Wanneer 'n man se vrou te vat, geen eer daarin. Wat jy geleer by jou ouers, eer. Wat jy leer by God, ons moet hom eer. En Uria is daar oneer die vrou, die man van Batsheba. Moord. Kyk wat doen hy. Hy gee opdrag, hy sê, sit vir Uria heel voor aan die linies.
Elia is eintlik 'n voorraad ou, hy moet eintlik die voorraad voorsien, maar hy sit hom heel voor neer. En as hy vyand nader kom, dan trek julle terug. Sodat hulle hom doodmaak. Wonder, nou is die probleem opgelos. Ek het 'n moord gepleeg. Probleem is opgelos, want nou is Batsheba 'n weduwee. En ek kan ons nou met 'n weduwee trou. Skelm. Hy is skuldig aan moord, hy is skuldig aan egskeiding, hy gaan karring aan 'n ander man se vrou. Moenie egbreek pleeg nie, hy is skuldig daaraan. Leens, ek dink daar was baie leens gewees. Hy het baie stories van homself vertel. God praat nie met my, praat oortuig homself deur leens. Deur praat seker in 'n oomblik. Leens in die mense, onder die mense self, is daar baie leens. Hy steel. Jy mag nie steel, hy steel. Hy steel aan 'n man se vrou. Hoeveel is te praat oor begeer nie. Verskriklik gewees. En hy verloor sy hart. Hy is skuldig aan al 6 daai gedeeltes. Wat saamgevat word in egbreek. Egbreek kan nie dit uitsluit. Daarom praat ons dan op die wyse waarop ons dan geen offer meer nie. Hy skei van God. Hy skei van sy gesin en sy kinders. Hy skei van sy familie en self is hy alleen. En hy ervaar wat God sê, dis nie goed dat 'n mens alleen moet wees. Nou kom ons by die positiewe gedeelte. Dis nou die donker gedeelte van egskeiding. Maar daar's tog 'n mooi gedeelte in Maleagi wat ek dan met julle dan wil deel rondom dat die Here ons God roep ons terug. Hy praat met ons. Die uitdaging vanmôre in ons midde is, dink mooi wat jy wil doen. As dit in jou hart en jou gedagtes, dink mooi wat jy wil doen. God roep jou vandag en hy sê my kind, stop net vir 'n oomblik. Stop vir 'n oomblik. Skrikker nou maar, hy sê in 2 vers 14 lees ons dis omdat die Here weet wat gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van die jeug af getroud was, jy was ontrou aan haar. 2 vers 15 sê moenie ontrou wees aan die vrou met wie jy van die jeug af getroud twee keer nou maar dit daar. En hy sê beheers julle moenie ontrou wees nie. Dat daar selfbeheersing, beheers jouself, kom tot sinne. Dat die skille van die oë afval, dat jou kop oop gaan, want ek ervaar wanneer mense eers afskei in hulle koppe, dan raak hulle donker. Die harte word hard. Ek wil niks hoor nie, ek wil geen raad hê nie. Ek wil niks weet nie. Ek dink nie aan die toekoms nie, dink nie aan die Here, dink nie aan die verlede. Ek wil aan myself wegkruip. Ek wil uitkom uit die situasie. Josef se wonderlike ervaring in Genesis 39 vers 9 sê toe Potifar se vrou so vatterig raak aan hom. Toe sê ek los my, jy weet, los nou. En hy sê jou meester het jou nie vir my gegee nie. Hy het nie vir jou my gee as 'n vrou nie. Jy behoort aan hom. En dan gebruik hy die mooi kosbare woorde en ek vra of jy dit sê dit saam as hy sê hoe kan ek teen God sondig? Hoe kan ek teen God sondig? Hier hierdie ding te doen en sy God die eer gee. Moenie ontrou wees in terme van hierdie vrou van jou jeug en die wyse waarop Dawid ook as hy versoening met God kom dan sê hy daar is weer offers op die altaar en hy kan weer met God gesels en met hom praat. Vrou van jou jeug. Sonder die Here dit noem die vrou van jou jeug, maar as dit vir daai rooi Ferrari op daai is eintlik MG, sport, GT. Nou ek hou daarvan om by WBC te gaan kuier op 'n maandag. Want ek mag nou nie sê we buy cars nie, want ons is nou adverteer. En ek mag nie adverteer hierso. Ek hou daarvan om partykeer net daar deur te loop. Begeer so 'n bietjie, maar dit is nie geld nie, dan verdwyn die begeerte. Die begeerte is nie my issue. Kom ek op hierdie 69 MG GT Sport af. 1800 masjien vir die broers wat dalk belangstel, baie lewendig. Maar die ding wat my getref het van hierdie voertuig is die manier hoe hy gerestoreer was. Splinter en hy's gerestoreer. Toe ek die engine kap oopmaak, sien ek hierdie masjien was ten minste uitgehaal geweest. Nie so sommige mense wat net aan mekaar plak die hele ding uit. En dan verf hom. En ek het 'n waardering vir 'n restoreer van 'n voertuig. Want dit vat my terug na die dae toe ek en my seun ook kyk, ons kon die karre koop nie, ons moet dit goed regmaak. So koop 'n stuk skerp, maar maak hom reg dan so 'n kar as die wiele net kan draai, as ek so happy daaroor. En ook en my seun 'n bakkie met naam van Rusty, hy was vordige roes gewees, taal ingeswys het ons in mekaar gesit. My seun het gesê, "Pa, wat sien jy?" Dink as dit kan nie wees nie. En toe hy klaar is, sê pa, nou sien ek wat jy gesien het.
ek kan 'n kar waardeer wat gerestoreer is. Maar die belangrikste van alles het my teruggevat aan my ondervinding met my seun, wat ook 'n 13-jarige seun was. En 'n Saterdag gestoei het en gestry het rondom hierdie voertuig en mekaar ontdek het rondom die regmaak van hierdie voertuig en ek stuur vir hom foto. Ek sê vir hom, seun, kan jy onthou? Kan jy onthou? Hy sê, pa, ek verlang so na daai dag. Die seun van my jeug. Nou is hy ver. Hy is nou burger in Engeland. Ver van my af. Maar as ek by Weebuy Cars loop en ek sien so 'n kar, dan dink ek aan my seun. Dink aan die vrou van jou jeug. Kom herinner die Here as jy hierdie bose gedagtes in jou hart kry. Die vrou wat so mooi gelyk het, toe sy daar by die gangetjie afgekom het, jy kon nie glo hierdie visioen kom na jou toe nie. En jy het die voorreg om daai ring in haar vinger te sit, en jy so oortuig in jou hart, sê die Here, Here vir jou gegee, en jy sê, Here, ek loof u, asseblief seën my met hierdie vrou, hierdie kosbare vrou. Onthou die vrou van jou jeug. Hoe kan jy hierdie ding in jou kop hê? Hoe kan jy vergeet daar was 'n verbond gewees? En daarom sê hy, kom beheers jouself. Kom beheers en die oproep is tot beheersing en ons ervaar dat wanneer die Here vir ons ook kom seën, dis hy vrug van sy gees in die Nuwe Testament en die Here ons vrygemaak het en hy leer vir hy om onsself beheersing te hê, vrede na te streef, vriendelik te wees. Mevrou of liewe jong dame, wie van julle sal nie opgewonde wees oor 'n man wat vriendelik is nie? Jy kom by hom, jy voel vrede by hom. Jy sien hier's 'n man wat selfbeheersing het. Die kelner het jou nou nie mooi bedien daar by die tafel nie en hy het selfbeheersing en hy sê nie ons vergewe ons van aan. Of is hy onbeskof met die kelner daar by die tafel? Hoe hanteer hy homself voor jou en andersom ook? Ons ervaar hoe die krag van die Heilige Gees ons kom verander. Dis waar ons krag lê in die teenwoordigheid wat ons voor die Here het, want die kruis van die Here Jesus Christus help my om selfbeheersing te hê. Daar is 'n belofte hier wat gegee word in terme van die offer. Hy sê, ek verlang na vrede tussen my en God. Dat die Here vir my sê, kom sien dat daar weer 'n offer sal wees. Ek sê, weer met die Here sal kom praat. Daar is 'n mooi teks daar in Maleagi 4 vers 6, wat sê die volgende, Elia sal die vaders en die kinders met mekaar versoen, sodat ek nie hoef te kom en die land heeltemal hoef te kom vernietig. Die Here stel ons in staat om mekaar lief te hê, net aan hom kan ons lief te hê. Dis die oplossing. Dis die oplossing. Die Shema in die Ou Testament, wat vir ons vandag nog aanspreek. Die Here is God, en hy is een. En die Here Jesus herhaal spesifiek daai Shema weer, as hy gevra word, wie is die grootste, wat is die belangrikste wet? En Markus 10 het dit, hy haal hom net so aan. Die Here is God, en hy is een. Jy met die Here God, met jou hele hart, met jou hele siel, alles wat jy is, moet jy hom lief hê. En dis waar die krag lê, dis die antwoord. Môre gee ek vir jou 'n waarskuwing. Dis 'n rooi lig wat opgaan. Julle onthou so rukkie terug het die Notre Dame in Parys mos gebrand. Nou Jaco sal dit nou geniet. Jaco mos 'n safety whatever. Is 'n ou wat net baie moeilikheid veroorsaak. Jy moet alles reg doen, leer mag jy staan nie, en niks met op en dit, jy mag jy draad en goed heen, en jy kan seer kry en so. So, Jaco, ons is nog lief vir jou. So, die ou wat in beheer is, sit in die beheerkamer, en hy kry alarm, daar is 'n brand. Hy gee opdrag aan een van die manne, en sê, gaan kyk daar, in een van die solders is daar 'n brand. En die man hardloop na 'n solder die op die grond langs, en hy kyk in die solder, hy sê, nee, hier is nie vuur hierson nie. En hy gaan terug na die man en hy sê, hoorie, daar is die vuur. Hoe kan jy sê, daar is vuur? En die man bel toe sy supervisor, weet nie wat supervisor Afrikaans is, supervisor. En hy sê, hoorie, ek sien hier sy alarm, die man het gaan kyk, daar is nie, sê, man, hulle is besig om te bou, bo in die kerk, gaan kyk, heel bo. En toe die man bo kom, toe brand die, toe sy vuur al baie hoog. Jaco, hy kon het al hieronder gestop het. Baie skade gestop het.
teen die tyd wat hulle laat weet het, is dit te laat. Ek wil jou so mooi vra, moenie wag tot dit te laat is. Kom sit in hierdie stoel. Kom praat met my, laat ons die vuur kan doodkry so gou as moontlik. Kom ons vra dat die Here vir ons wysheid sal gee en ek vra mooi, los asseblief alles. Los jou verbitterde hart. Begin by God en vra vir hom vandag in hierdie gebou en waar hy aanlyn lê dat hy vir jou wysheid sal gee. Sê asseblief Here, kom help ons dat hierdie ding sal stop. Want die woord van God sê, hoor Israel, die Here ons God is die enige Here. Daarom moet jy die Here lief hê met jou hele hart en jou hele siel en al jou krag. En die manne kan slank kom vir die slotgedeelte, hulle kan maar kom slank die musiekgroep. Ons vra dat die Here vir ons help dat ons harte sag sal raak en dat ons aanbidding vir God sal wees en nie sy hart sal breek nie. Weet jy wat is so ironies in die 10 gebooie? God is besig om hulle te vertel, hy sê daar geen ander God nie. Julle moet my aanbid en dien. Waarmee was die Israeliete besig op daai oomblik? Wil julle onthou? Hy kom deel sy hart met hulle. Hy kom af en hy kom gee dit van Moses. Waarmee was hulle besig? Hulle was besig om 'n goue kalf te bou. En hulle sê vir daai kalf, jy is die een wat ons uit Egipte land uitgelei het. En hulle aanbid hom, terwyl God besig is om te sê, maar ek wil vir julle lief wees, julle moet vir my volk wees. En hulle doen ander dinge, wat God baie seer moes gemaak. Laaste poging wat ek vandag vir julle vra, en ek wil die uitdaag, is al wat ek wil sê, en dan gaan ons nou luister na 'n liedjie, gaan nou vir verduidelik oor die liedjie, is, ek daag jou uit. Sê byvoorbeeld, jy besluit nou, kyk, is nou klaar. Kan nie meer nie. Hierdie vrou, of hierdie man, of die omstandighede, dan sê ek, waaruit, jong, nou moet ek verstandig wees wat ek nou sê. Dan sê ek, jy het my toestemming om het maar te doen. Maar slechts nadat jy in Godse oor kyk en sê vir God, ek is nie happy met my maatjie nie. Sê dit vir hom. En as die Here jou toestemming gee, dan doen jy dit. Maar as jy vandag baie seer het, jou hart is seer en alles het rondom jou uit mekaar geval, jy sit vanmorgen miskien in hierdie gebouw of aanleiding, jy sê, ek kan nie meer nie.